Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Handelinge 11 vers 26: En die disippels is in Antiochië vir die eerste keer Christene genoem. Het jy geweet dat die woord disipel 269 keer in die Nuwe Testament voorkom, terwyl die woord Christen net 3 keer voorkom? Om 'n Christen te word is iets wat gebeur in 'n oomblik. Dit gebeur wanneer jy Jesus Christus aanneem as jou saligmaker en verlosser. Maar om 'n disipel te word is iets wat jy jou hele lewe aan werk. Dit is iets wat vra om jouself te verloën en elke dag van jou lewe ja te sê vir die wil van God. Wat beteken dit om 'n disipel van Jesus te wees? Dit beteken 3 dinge. Eerstens beteken dit om na hom te luister en te leer. Dit vereis dat jy elke dag die waarhede wat in die skrif geleer word, moet lees, bestudeer, memoriseer en toepas in jou lewe. Tweedens beteken dit om Jesus te volg waar hy jou ook al lei. Dit kan vereis dat jy van jou planne op sy moet sit, moet wegbeweeg van sekere verhoudings af en hom toegang gee tot sekere dinge in jou lewe waarin jy graag wil vashou. Derdens beteken dit om aan hom toegewy te wees. Eendag vra Jesus vir Petrus in Johannes 21 vers 15: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief meer as hulle hier? Let op die woord meer. Om 'n disipel te wees beteken om Jesus meer lief te hê as enige iemand of enigiets anders. En dit is die mees vervullende en lonende lewe wat jy ooit kan lei. Daar is egter 'n verskil tussen om Jesus Christus aan te neem as jou verlosser en om 'n volwaardige, toegewyde disipel te wees. Baie mense wil net genoeg van Jesus hê om uit die hel te bly. Maar hulle wil nie genoeg hê om werklik 'n lewe van oorwinning te leef terwyl hulle hier op aarde is, deur vir 'n groter doel te leef as net hulle self nie. Moenie die soort persoon wees wat vir God net jou oorskiet gee nie, maar leef vir hom tot die beste van jou vermoë. Wees 'n volwaardige, toegewyde disipel van Christus. Here, help my om 'n volwaardige disipel van U te wees. Altyd gereed om dit op te gee in my lewe wat U nie behaag nie. Gee my die krag om elke dag my kruis op te neem en te sterf in my eie planne, al is dit soms moeilik. In Jesus naam bid ek dit.